Goeiemôre lieve gemeente, baie hartlik welkom hier so in die bokamer. Ons het 'n bietjie change of scenery vir oggend. Vir oggend het ons die voorreg om Pinkster te mag vier. En die simbool hier langs my kan die oes verteenwoordig. Die oes is groot, die arbeiders is min, bid dan tot die Here van die oes dat hy die arbeiders sal uitstuur en dat hy ons mag vul met sy Heilige Gees om dit goed te mag doen. En sodat ons goeie arbeiders in sy werf kan wees hier op aarde, kom ons ontvang die seën van die Here as hy sê, genade en vrede vir julle, van God ons Vader, in ons Here Jesus Christus, en deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. So ja, 'n baie geseënde Pinkster vir elkeen van julle, en mag ons regtig moeite doen met wie die Heilige Gees is. Vanoggend vra ek die vraag, hoe ontvang ek die Heilige Gees? En ons gaan begin deur te lees uit Handelinge 2 vanaf vers 1. Toe op die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Ek gaan net daar stop en net sê, die Pinksterfees was die oesfees gewees. Die eerste van die oes is gewy aan die Here en daardoor is die res van die oes ook aan die Here gewy. Vers 2 sê, skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van een geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elk een van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Ons sien nie hoe die Heilige Gees met krag kom en mense bemagtig vir ministry. Ons sien vuur, ons sien die geluid van 'n rukwind. Die Heilige Gees wat uitgestort word op die kerk. Dis waaroor Pinkster gaan. Ek lees 'n aanhaling van Billy Graham. The Holy Spirit gives liberty to the Christian, direction to the worker, discernment to the teacher, power to the word, and fruit to faithful service. He reveals the things of Christ. Oor dat ons mag bezig wees met die Heilige Gees, die persoon, die werk, die identiteit, die vrug, die gawes van die Heilige Gees. Wat 'n voorreg dat ons mag Pinkster vier. Ek lees nog 'n aanhaling van Francis Chan. God is not just one thing we add to the mix called life. He wants an invitation from us to permeate everything and every part of us. God wil in ons woon deur sy gees, en hy wil hê dat ons hele lewe, ons gedagtes mag nuut word, dat hy die hart van klip sal uithaal en 'n hart van vleis sal gee, dat hy ons hele lewe mag nuut maak van binne af, mag skoon maak. Vanoggend se eerste vraag waarna ons aandag gee is, hoekom het ons die Heilige Gees nodig? Watter verskil maak die Heilige Gees in my lewe? Lukas 24 vers 48 sê, julle is getuies van hierdie dinge, en ek sal julle die gawe wat my Vader beloof het, vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly, totdat julle met krag van bo toegerus is. Jesus wil nie dat die kerk in haar eie krag moet optree nie. Sonder die Here kan ons niks doen nie. As die Here die huis nie bou nie, dan soeg die wat daarin bou te vergeefs. Ons kan nie uitreik na 'n wêreld in nood in ons eie krag nie. Ons het die bonatuurlike krag van die Heilige Gees nodig, om daadwerklik uit te reik, om met onderskeidingsvermoë te lewe, om tussen al die fake news en fake posts en leens en gemors wat daar in die wêreld aan die gang is, te weet wat is waar, wat is reg, wat is seker, wat staan ons te doen in die tye waarin die Here ons geroep het om kerk te wees. Dis hoekom ons die Heilige Gees nodig het. Verder in Johannes 20 vers 21 sê Jesus, vrede vir julle. En toe het hy dit weer gesê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê hy, ontvang die Heilige Gees. Om ontvanklik te wees vir die persoon en die werk van die Heilige Gees, is dis 'n opdrag van Jesus aan sy kerk. Dis soos toe die Here vir Adam gemaak het, die Here het, daar was grond gewees, daar was water, so daar was waarskynlik modder gewees. Maar toe God sy lewensasem blaas in Adam se neus, en toe word Adam 'n lewende siel. Sonder die Heilige Gees is die kerk 'n modderkoekie. Maar met die Heilige Gees is ons die bruid van Christus en die liggaam van Christus op aarde. Dit maak al die verskil met ander woorde.
Daarom het ons die Gees so nodig, dat ons een hart mag hê om te hoor, wat is dit wat die Heilige Gees vir die gemeente wil sê. Dat ons mag leven met die gawe van onderscheiding. Dat ons kan weet wat is waar, wat is van die Here af, wat is niet van die Here af nie, en hoe om daarop te reageren met wijsheid. En dis wat die Gees doen, hy vul die kerk met wijsheid, met discernment. Tweede punt wat ek vanoggend met jou wil bespreek is, die Heilige Gees is een bewijs daarvan dat God getrouw is. God laat vaar nie die werke van sy hande nie, hy gee nie op sy planne nie, hy is gister en vandag en tot in alle eeuwigheid diezelfde. In die Oud Testament word die Heilige Gees alreeds voor ons beloof. Een van die mooiste profetieën oor Pinkster is in Jeremia 31 vers 33. Dit is die verbond wat ek in die toekomst met Israël sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Een man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie. Want allemaal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. God wou nog altijd gehad het, dat sy wil, sy karakter, sy identiteit, dat het van binnen af naar buiten toe moet vloeien in ons leven. En dit was die probleem wat later die Joodse moeite met die wet veroorzaak het, is hulle dit van buiten af beleef naar binnen toe, maar het het nie rechtig hulle harte verander nie. En dan sê die Here al in Jeremia, ek gaan my woord, ek gaan my wil, ek gaan my waarheid op jou hart skryf, ek gaan het binnen in jou ingiet. En dis wat Pinkster is, dis die Here, die Almachtige, die Groot en Allerheilige God wat in my en jou kom woon. Wat ons lichame tempels maak van die Heilige Gees. In Jesaja 11 vers 9 staan daar, op my heilige berg sal niemand kwaad aanrig of iets verniel nie, want die aarde sal so vol wees van die kennis van die Here, soos wat die see vol water is. Dit is die werk van die Heilige Gees, om die aarde te vul met wie die Here is. Daarom sê die Here vir sy kerk, dat hulle nie moet weggaan van Jerusalem af, totdat hulle die Heilige Gees ontvang het nie. In Handelinge 1 vers 8 staan daar, julle sal my getuies wees, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria, en tot aan die uithoeke van die aarde. Ons kan nie in eie krag kerk wees nie, dan speel ons kerk. Soos toe ons klein was, toe ons huis gespeel het, dan speel ons kerk. Die lichaam van Christus, die beweging van die kerk, deur die geskiedenis is een bonatuurlijke werking van God. En ons kan nie kerk speel nie, die wereld is in te groot moeilijkheid. Gaan lees een koerant, gaan sit die TV aan, kyk die nuus. Ons het werkelijk nodig dat die Heilige Gees ons sal verander en ons sal niet maak. So hoe, dis my derde ding volgend, hoe ontvang ek die Heilige Gees? En dis ook ons thema vir volgend. Die eerste ding wat ek met jou wil deel, wat vir my baie belangrik is, is in Johannes 1 sê Johannes die Doper, vers 32. Verder het Johannes getuig, ek het duidelik die Gees soos een duif uit die hemel sien kom en hy het op hom bly sit, op Jesus. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop het vir my gesê, die een op wie hy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Ek het self dit gesien en daarom getuig ek, hy is die Seun van God. Hoe ontvang ek die Gees? Die eerste punt is, ek ontvang die Gees van Jesus self. Hy doop sy kerk met sy Gees. Deur Jesus ontvang ek dus die Heilige Gees. Johannes 14 vers 25 wys Jesus vir ons wat die werk van die Heilige Gees is. Dit sê ek terwyl ek nog by julle bly, wanneer die Vader in my naam die voorspraak die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Die Gees kom bevestig dus die woorde van Jesus, die werk van Jesus, die karakter van Jesus en die Gees kom na ons toe uit beide die Vader en die Seun. Saam stuur hulle die Gees na ons toe. Om ons te herinner, om ons
kognitiewe vermoë om ons brein vol te maken met die koninkryk van God. Dat ons mag denken aan dit wat goed en reg en waar is en awesome is. En dit wat is soos wat God is. In Johannes 16 vers 13 sê Jesus, wanneer hy kom, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sê sal nie van homself kom nie, hy sal net sê wat hy hoor. En hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Die wonderlike van die Heilige Gees vir my is dat die Gees se werk is in nederigheid. Hy druk homself nie op ons af nie. Hy forceer homself nie op ons af nie. Hy werk sagkens met ons. Van binnen af lei hy ons, herinner hy ons, lê hy God se waarheid op ons. En ons kan kies om dit te gehoorsaam of om dit te verag. Maar die Gees in Johannes 16 word genoem die Gees van waarheid en hy sal julle in die volle waarheid lei. In 'n wêreld wat oorloop van leuns, oorloop van fake news, van propagandas en ideologieë en wie weet wat nog alles. Kliks en magsbeheptheid. Kom gee die Gees vir ons 'n honger vir die waarheid, 'n honger vir God se waarheid, 'n honger vir waarheid wat vry maak, vir waarheid wat bemagtig, wat enable. En dis wat ons nodig het. In Efesiërs 1 vers 13 staan daar, in Jesus is julle toe julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle verlossing gehoor het en tot geloof gekom het, verseël met die Heilige Gees, wat beloof is. Die Gees is die waarborg van ons erfenis om ons los te koop as God se eiendom tot sy lof in heerlikheid. Wanneer ons die waarheid hoor, God se woord hoor, en wanneer ons vertroue in God stel in wie Jesus is, dan kom Jesus en hy kom seël ons harte aan die binnenkant met die Heilige Gees. Hy kom verseël ons gedagtes, hy kom maak dit dat dit behoue kan bly, dat dit bewaar word in 'n wêreld vol verganklikheid en verrotting. Om geseël en om gesalf te wees, was 'n ontsettende voorreg in die antieke tye. En wat die Here sê is, hy wil binne in my en jou bly deur sy Gees. As 'n waarborg, dat wanneer ek die Gees van God ontvang het, sal alles uitwerk. Ek dink, dit is 'n gevolg, alles anders is 'n gevolg daarvan dat God in ons wil bly. As hy in my woon, dan kan ek toch net vir ewig lewe, want God kan nie doodgaan nie. As hy in my woon, moet ek toch 'n verheerlikte liggaam kry, want hierdie liggaam gaan verrot. As hy in my woon, moet my gedagtes toch niet word, en my gevoelens niet word, my opinies niet word. As hy in my woon, sal ek al hoe meer soos Jesus lyk. O, wat 'n voorreg dat die Here ooit in ons wil woon. Dat hy woning kom maak, dat hy kom tabernakel binnen in ons. En dit is wie die Heilige Gees is, dit is God in ons. In Galasiërs 4 vers 6, en ek sluit hiermee af, omdat ons God se kinders is, het God die Gees van sy Seun in ons harte gestuur, en roep hy uit, Abba, dit beteken Vader. Jy is dus nie meer 'n slaaf nie, jy is nou 'n kind van God, en omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. God gee sy Gees vir ons om binne in ons harte uit te roep Vader, Abba, Papa. Ons weet baie keer nie wat om te bid of om vir God te sê nie. En in Romeine 8 sê die Here, die Gees self pleit vir ons met versigtinge. God sit homself in my lewe sodat hy vanuit my na homself toe kan roep, want hy weet dis wat ek nodig het. Wat 'n amazing voorreg, wat 'n fantasmagoriese Here dien ons. Dis absoluut fenomenaal en mag ons leer om tydens Pinkster stil te staan en nie net in Pinkster nie, maar oor ons hele lewe om moeite te doen met
wie die Heilige Geest is. Die Heilige Geest is een persoon, is deel van die drie eenheid. En wat hij doet is, hij ligt die Vader en hij ligt die Seun. Binnen in God is hier die wonderlijke dynamica, dat voor elke twee van die drie gaan dit oor die ander een. Het is mind-blowing om te denken dat God nederig is in homself. Dat die Heilige Geest niet ons dwing om enig iets te doen, nie, maar ons geleidelijk leer en ons buig. En sagies met ons werk. Mag ons leer om goeie instrumente in die Heerse Koninkryk te wees. Mag ons leer om goeie getuies te wees van die waarheid wat in Jesus in hierdie wereld ingekom het. Mag ons leer om te woeker met die gawes wat die Heilige Geest vir elkeen van ons gegee het, tot voordeel van Godse Koninkryk. Ek denk dit is die essentie van Pinkster. Kom ons bid saam. Ja Here, dit is my gebed dat ons gemeente sensitief mag wees vir wat die Gees vir die gemeente wil sê. Dat ons ontvanklik mag wees, dat ons sagte harte mag hê. Dat U die harte van klip sal uithaal en vir ons harte van vleis sal gee. Dat U ons gedagtes sal kom nuut maak, Here. Ons opinie oor die wêreld sal kom nuut maak, dat ons met U oë en deur die werk van U Gees na hierdie wêreld mag kyk, dat ons onderskeidingsvermoë mag hê, dat ons die verskil tussen lig en donker goed sal verstaan en altyd die lig sal volg, Here. Ek bid dat U Gees vaardig mag wees in ons lewens, in ons huise, by ons werk, en dat U ons sal herinner aan die volle waarheid. In U naam bid ons dit, Jesus, ons Here en ons Koning. Amen. In Johannes 7 dan verwys Jesus na die Gees as strome lewende water. Kom ons sing na ons smagting, na die lewende water wat uit God uitkom, deur saam te sing soos 'n wildsbok. Alleen is mijn.
En ek en jij zal kan leven als getuies wat help om een oes in te brengen wat die Heere klaar voorbereid, omdat hij door sy gees krachtig in ons woon en krachtig door ons wil werk. Want die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap, die inwoning en die uitwerking van die Heilige Gees is by en met ons. Amen, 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 amen. Mooi week vir julle. Die Heere is my voorspoed, hy sal vir my voorsien.